Voormalig hoofwijnmaker van Niederburg. Vandaag leef hy sy droom waar hy wijn maak op sy eie plaas Kraanskop op sy thuisdorp Robertson. Ek gesels met Newald Maree oor sy loopbaan en die eerste wijn wat hy as jong seun gemaak het. In samenwerking met Wineland Media, deel van die Winpro-familie. Voorreg om hier te wees en dis lekker om met lekker mense te gesels. So in jou vrou en jou dogter, pragtige mense wat vir ons hier verwelkom het vandag. So dit voel so bietjie soos 'n 360 draai wat jy in jou lewe gemaak het. Dit is nou al hoeveel dekades nou, jy is al twee dekades eintlik wat jy nou al terug is op die plaas. Hoe lank is dit vandat jy terug is in Robertson? In Robertson, ja. Kyk, ek het na ek weg is by Distel, want nou is dit einde 2002 of so wie. Die tyd 2002. Ek het in my Niederburg daar, het ek een plaasje gekoop op die N2 daar by Stormsluik, weet of jy weet waar dit is. Dit is so tussen Riviersnoord en Swellendam. Yes. Swellendam is so 30 km daarvan. Het ek die gekoop en ek het daarna toe beweeg, en, of getrek as ek aan so kan stel. En terwijl ek dit gedoen het, ek een klomp navraag gekry van mense in die Robertson omgeving, of ek hier vir een bietjie wil help, net met raad gee. Maar jy het later konsultatiewerk ook begin doen? Of ek het dis toe wanneer ek toe dit begin het doen het, ja, of begin het help het, ek meen ek het so ver tot terug in die perl gehaal. Wonderlik. Maar in elk geval so, ja, ek het toe dit, en toe het Kraanskop sy vorige eienaar, het hy my gekontak en gevra of ek nie vir hom ook een bietjie tyd het he, as ek hom kan help asseblief. Ek het hom gesê, wat ek vir allemaal gesê het, ek kan jou slegs help as jy my eers jou plaas gewys het. Die keller te wys, dit is die technische kant van wijn maak. Ja. Jou plaas, jy weet waar vandaan die druiwe kom, hoe lyk die wingerde, goed, dis die ding wat belangrik, die belangrikste is, voordat jou enig iets kan begin maak. En ek was, ek het by die ouwe draai gemaak, en hy het met die plaas ingery, en waar ons nou sit, is so 280 meter bo seevlak. Okay. Waar het in die rivier onder, is dit so 140, 150, so dit is een redelike stijging. Maar wat die meeste van die plaas wingerde is, is hier vanaf hoër, gaan tot 350. In elk geval, die het my opgeruid tot heel boven van die wingerde, gewys en alles. Ek kan nog onthou, dit moes in 2003 gewees, maar het was ook een droe jaar, so dat in die afgelope tyd gehad het. Toe wys hy met die watervoorkie te loop, al klein bietjie water. Hy sê gewoonlik, is die water daai tyd van die jaar so, die helfte van die voorkie, dus daar nie is een kwart in. Maar in elk geval, dit het my so beindruk, as het teruggekom in die keller was natuurlijk nie wat het vandag is, he. Ek het redelijk verander, het hy vir my opgevra, ek moet iets in die gasteboek skryf. En my woorde was, wat 'n droom, want dit was nog maar die jare my droom gewees, eie wingerd, eie keller, maar nie op daai stadium enig iets gedink aan. Nou, toe daar nou hele paar jaar verloop, wat ek maar mense gehelp het, en die ouke die plaas verkoop aan 'n persoon, en die persoon het my opgevra om te help verder te vat, en toe die 2009 financiële krisis het hierdie ou bietjie geruk, en ek was gelukkig om dit toe by hom te kon oorneem. Wonderlik. So ja, dit is so van 2000 en, sê maar 2010 af. Jammer vir sy verlies, dankbaar vir jou droom wat uiteindelik weet jy, ek leef my droom, ek is baie dankbaar en geseend, en ek min in die omgeving wat ons is, het maak het nog soveel meer speciaal. Ja. Wou jy altyd terugkom Robertson toe? Ek gaan nie sê ja, somme om dit sê, want hoekom die rede hoekom ek nie weg is nie, hoekom ek, ons het die tyd het gesê, ander kan die berg gaan wijn maak het, of van begin het, is op die stadium, ek dink Dani de Wet van de Wetse, of hy het al begin een bykie kyk na wijn maak, en sikke type goed, weet meer kwaliteit te maak, en daar was nog nie geleentheid, die groter kellers, was basiswyne vir brandewyn gewees, rabatwyne soos ons het geken het, stookwyn genoem en al die type goed. Daar is mense wat probeer wyn maak het, maar dit was nog nie so ernstig gewees soos wat aan ek aan die berg was nie. En dis maar die rede hoekom ek daar naartoe is, en ek was net so, mag ek sê, gelukkig gewees om by Niederburg die werk te kon gekry het. Ja. Want op daai stadium, my kamermaat van Jelsenburg, hy het sy derde jaar gaan studeer. En twee dagen nadat ek vir die onderhoud was, en dat die volgende dag na my dat weet, maar ek kan maar die 3 januari begin werk.
1976. Twee dagen nadat het ek die werk kry, toe bel die kamermaat vir my en sê, hy is die meel is van verder gaan swat nie, wil ek hier gaan doen nie, want ek wil ons nog wijn maak. Yes. En hy sy plan was, en ek wijn maak, en sy plan was om nog te kan kuier. En toe gaan praat ek met my pa, en sê vir my man, jy het nou klare werk, maar ek gaan vir jou nou sê, die jaar wat jy nog gaan studeer, is vir jou sak, is nie meer vir my nie. O, okay. Toe het ek een makkelijke besluit gehad. So ja, dit is nou maar hoe dit verloop het. En ja, ek was van 76 tot in 1980, die kan ek nog goed hou, onthou hoe Gunther Brussel vir my gevra het. Dat is, ons het voor tank 120 gestaan op een zaterdagochtend, dus bezig om gis voor te bereid vir die volgende week, het er een moedertank aan te maak. Maar wat sal ek aan van hou, of dink, om ook in Duitsland te gaan studeer, want van my voorgangers of van my collega's, was ook daar gewees, ek weet nie of jy vir Ross Gower kan onthou nie. Nie goed nie, nee. Nie goed, ja. Yeah. Nee, Ross was nou een van... Voor my tyd, denk ik. Ja. Nee, het is, maar hy was, een jong, ek denk hy het weer maar gedoen, en het baie zwak oog gehad. Okay. Maar in elk geval, ja, toen hy vir my dit voorgestel, ek is nie, dit was al in die 79, in die 80 is ek toe Duitsland toe, ja. Toe twee jaar kursus. Het is maar interessant, die connectie altijd is in Suid-Afrika en Duitsland, specifiek as het kom by wijn, ja. En dan ook opleidingsinstanties. Jy was by Annie een gewees, Geisenheim natuurlijk, was vir Tanië en vir Achim, sy studie. Ja, hulle was Geisenheim, ja. Ons is wijnswerkers. Ja. En dit is nou maar, Gunther is seker nou een van die ouwens wat dit nou maar gelei het. En jy weet, dit wat so, wat vir my nog baie belangrik is, jy leer een type van een eed af, dat wat jy gestudeer het, sal jy oordra. Jy gaan nie vir jouself hou nie. En ek dink dis ek kom die Duitsers so suksesvol is, alhoewel hulle nie die beste klimaat, ek gaan nie sê hulle die beste gronde nie, maar hulle het nie die beste klimaat vir uitstekende wijne nie. Hulle sukkel maar, hulle het na die afgelopen tyd met die droër jare, het hulle prachtige wijne kon maak, ja. Omdat het meer een droër klimaat was, en een gezonde klimaat was. Maar hulle technologie is natuurlijk tops, ek meen, hulle is mense wat hou daarvan om te ontwikkel en beter te doen. So ja, dit is, ek dink, daar is al een hele paar na my ook gewees, maar vir die laaste tyd is daar minder en minder wat daar gaan studeer, en dit gaan maar oor die kostes. Ja. Ek weet die directeur, die instituutdirekteur van die tyd, Dr. Gietz, hy is een ongelooflike mens, hy is vandag nog een Suid-Afrikaner, wil ek sê. Alhoewel hy net een paar keer hier was, ek het hom nou onlangs gebel met sy 90ste verjaarsdag klokjelde. Wonderlik. Hy is nog net so, maar die ou maak nog sy eie tuintjie, hy gaat nog aan asof hy nog nooit opgehou het. Wonderlik. Stop nie. Wel, as die mens nou dink in die geschiedenis, jy praat nou van iemand wat hier amper by 100 draai, is nou nog een bykie verder terug, maar ons gaan later gesels oor Kraanskop as wijnplaas, die wijne wat jy nou maak, die terroir bijvoorbeeld, 1792, blijkbaar was hier al op een stadium wingerde geplant, maar nee. Jy kan maar eerst, of kan ons maar eerst een beetje praat oor Nederburg, is dit oké? Okay? Net soos jy okay, wel. Dan kom ons, en vat ons om, probeer ons om chronologisch op een manier vat om van een kant af. Maar jy vir ons wat, en vertel vir ons jou ervaringsveld en die stories van die tyd en jou, ek wil amper sê jou groot word jare, ek weet jy was nou volwassen persoon toe jy nou daar was, maar die loopbaan wat jy gevolg het, assistent wijnmaker vir Gunther Brussel, soos jy verwijs het laterhand, as hoof wijnmaker en die feit dat jy ook baie keer oorsee was, ek ben natuurlijk gaan studeer in Duits, Australië, Amerika, daar gaan leer, en ek wonder altijd, hoekom jy dan so baie studie achter die rug, hoekom jy nog moet gaan leer, maar vertel vir ons van jou vroege jare by Nederburg. Ja, jy sê nou, ek denk jy ooit op moet leer, ek denk jy as jy die dag ophou leer, dan gaat het maar een richting gaan. Maar miskien kan ek jou vertel waar my wijnmaak begin het. En dit was nou so'n bietjie stout ene gewees. Ek was in het standaard 6, nou ek denk een mens is so ongeveer by 13, 14 jaar oud as jy in standaard 6 is. Wat is dit vandag? Ja, dit is graad 8, graad 8, ja. Ja. In elk geval, ons het een priëel gehad wat die bakkie onder gestaan het. Dit was een onderstop gewees. 143B is die nommer van die onderstop. Jy onthou al die nommers, dit is maar so mooi. Dit is een nommer, en dan was daar, my pa het altyd as ons wingerd geplant het, of as hy so geplant het, ons was te klein, dat hy die knaktoets gedoen op die eindlas van die stokkies. En as die stokkies die eindlas hier ook maar lekker was, hy dat het een kant gesit, en dat hy vir ons gesê, ons kan het hier in die draad afplant. Maar net so om te kyk, as hulle vat, dan het die inboet stokkies.
Maar in elk geval, toen ik daar 13, 14 jaar oud is, toen ek gesien, maar hier sit 'n klompie druiwe en die priëel het ook 'n klompie druiwe aan. Een was rooi geweest en die ander was wit druiwe geweest. Toe vraag ek hom of ek die druiwe kan kry. Sy sê, hy het my nie geantwoord nie. Met die gevolge sê ek dan vaar, hy het gesê, so right, wat gaat hy nou nou mee maak? Maar ek het nooit my ma gaan vraag, en het geweet sy gaan nee sê. Sy sou eers gevraag, wat wil jy maak daarmee? En dan gaan sy vir my nee sê, nou wat ek moet nie wil. Ja. Gedoen wat ek wil gedoen die. So het ek nou die klompie druiwe by mekaar gemaakt, maar ook stilletjies daar achter die skuurse muur. En die sapjes by mekaar gemaakt, en toe het ek nou een middag of die volgende dag, toe het ek nog 1 kilometer, nou dis in februari maand, dis die warmste maand die jy kan kry, kaalvoet, 1 kilometer. Dis nou na jy die skool het gekom, het ek weer 1 kilometer kaalvoet geloop, en gaan gishalwe my pa en een neef van hom met 'n keller gedeel. Is vandag ook een handelsmerk keller. En in elk geval, ek het die gis ook daar gehaal sonder toestemming. So ek het basis gaan vat, sonder om te sê ek gaan vat. Maar ek het so'n klein pootjie gehad en terug, die goed gaan bysit. En toe ek het nou maar so dopgehou, sonder dat ma begin achterkom, ek doen het. En so na 2 weke het ek gedink, maar die besigheid behoor daarom seker nou so te wees, dat die mens kan begin proei aan. Maar dit het vir my mooi gelykje, want ek het nou die rooie en wit goed by mekaar gesit. Moes ek 'n rosé gewees het, maar was nou nie. Maar in elk geval, die kleur was so min of meer die tafel so bruin, rooie kleur. En toe besluit ek my, ek gaan die alleen proe nie. Toe nooi ek al my patiers, die plaaswerkers se seuns, die wat nou my patiers was, wat ons mense, dat is jou beste pel in elk geval, op die plaas. Nooi ek vir hulle, nou het so 1 uur later, toe ek 1 helse pakslag gekry. Want ek het natuurlijk die kinders te veel gegee, en hulle is huis toe, en die ma is het achtergekom, hy is ietsie reg hier, die volgende oomblik toe sta al die mamas op die werk. O, jene. Sê, maar mevrou, hy het gesê, ou nooi, die kleinbaas maak die kinders dronk. O, jene. En ek het 'n pak slaag van my lewe, wat ek nooit so vergeet nie. Maar dit gepas, want ek dink tot vandag toe, het ek nog nie probeer om dit te maak weer. Precies. Was dit net belangstelling, of was dit 'n geval van, jy wil nou ook stout gewees het, werk het? Ek dink toch, het was 'n mate van belangstelling, want ek het geweer daarna. Hmm. Ek sal graag, en ons het natuurlijk die keller ook gehad of gedeel, en gereeld weggeloop, om te gaan kyk waar hy aangaan. Ja. Weet, ek kan onthou, ons was sulke klein kindertjies gewees, dat as ek in die parskuip geklim het, dit is my basis wyn gewees vir brandewyn wat ons gemaakt het. Ja. As ek in die kuip geklim het om leeg te maak, dat ek die koolsigas in my neus gekry. En die kuip is allemaal so gemaakt, dat 'n kleinerige mens kan boek aan die koolsigas wees. Goed. Dat jy nou nie in die koolsigas moet werk. Goeie, so dat kan ek onthou, dat het, al die goeie is, daar moes ergens iets mee getrigger het, soos jy ons sal sê. Want jy het in die omgeving toe nou groot geraak, wat gewoonlik kan dui op 'n passie, want jy het al 'n passie vir wat jou pa doen, of jy vind dit interessant, maar dit is vroeg, 13 is vroeg om te weet, dit is wat ek eendag wil doen. Ja, kyk, my pa het moet alles moontlik geboen, nie alles moontlik, maar ons het nou wingerd gehad, perskes, appelkose, hy het selfs met tomaties geboer, en dat ons een melkery gehad. Die waar ek die wijn gemaakt het, was by die melkery gewees, en dis was die ding wat jy elke oggend, elke aand moet oppas. Ja. So ek het, weet jy of ek het by hom gekry het, op een of ander manier, ons het nie, hulle het nie baie wijn gedrink, ons het sonder een glaasie, klein glaasie wijn gekry, natuurlijk, omdat het in die wijnomgeving was. En, ek kan nie sê dat ek nou uit my pad het gegaan het toe nie, maar ek was by my geen twyfel wat hulle gaan doen nie. Goed, so wat was die, dit was nou 13, wat was die eerste keer daarna wat jy weer besluit het om wat jy weer wijn gemaakt het? Nee, ek het maar gelos as gevolg van die pak sla, vir een tydjie. Totdat ek toen ook klaar was met die Weermacht, ek het in my Weermacht het, ek het in die vloot gedoen, het ek my aansoek ingesit vir Elsenburg en dit natuurlijk toe gekry. En daar moet ek ook eerlijk wees, en ek dink aan dat ze my nie kwalik neem nie. Ek meen, dit was nie 'n intensieve wijnmaakopleiding, en jy het maar wingerdkunde gedoen, ek het selfs pomologie ook gedoen, dat was nog maar meer vrugte en goeders is. Ja. Maar die basisse goedjies is daar gelee, en ek was baie geseend om die werk by Nederburg te kon gekry het. Die belang van
van die wingerd in die afgelopen gesprekken. Jij hebt de hot chocolate daar wat jou dochter vir jou gemaak het, as jy nog een stukje wil. Sit hom in die microgolf. En koud. En jou net? Nee, ek hou van koude koffie, lekker koude zwart koffie, ek geniet het. Maar so, as jy denk bijvoorbeeld aan die feit dat meer en meer, ek vind dit is al onbekend natuurlijk, dat die wingerd is eindelijk waar goeie wijn gemaakt wordt. Maar ek hoor dit voel asof die wijnmakers, wat die mense met gesels, die kellermeesters en so, sê meer en meer, hulle het net besef op een stadium, dit is nie in een laboratorium nie, dit is nie in een gebouw, hier so met die tanken nie, dit is daar buiten in die wingerd. So jy het dan daar een goeie grondslag toe gehad. Ja, ja kyk die natuur sê vir ou baie, of eindelijk alles. Ek sê altyd, my hooftaak was om seker te maak in my nederbugtyd, dat as ek nou naam mag noem, sê maar nederbug baron, moes elke jaar dieselfde gewees, al is het verskillende oesjare. Ja. So dat die verbruiker nie kan sê, wow, die wijn is nou nie soos die vorige jaar was. So jy, dit was regtig jou focus gewees, om seker te maak as 'n konstantheid in product, van kwaliteit en styl. Ja. Die dag toe ek Kraanskop bekom, het ek myself gesê, ek gaan nie die ding weer doen nie. Dit is baie lekker om te sê, of iemand te kan verduidelik, die 2009, was anders as die 2010, en die 2010 was anders as die 2020. Want het spreek toe die tyd en die weer daai tyd. Absoluut, en jy kan die verwysings is daar. Het is 'n bietjie meer gereen, bietjie minder gereen, koeler gewees, warmer gewees. Die een ding natuurlijk wat vir Kraanskop vir my besonders getrek het in die begin was, die hoogte bo seevlak. Ek meen, jy praat hier van, ons sit op 280 meter. Die plaas gaan tot op 350. Dit maak 'n groot verskil op 'n warm somersdag. Dan is natuurlijk die helling, is alles suidoostelike helling, so dit beteken is die oggendson, jou koeler son. Die gronde is regtig nie swaar grond, dit is natuurlijk die jonger gronde, die ouer gronde lê alles afgespoel onder tot 10 die rivier. So daar is van die ouens wat baie mooi wijn maak onder 10 die rivier, wat in die grond hier vanaf kom haal het. Sjoe. Maar op 'n natuurlijke manier. Interessant, dit is nou interessant, sjoe. So ja, die hellings, en natuurlijk is nou een ding wat ek dink, jy wat nou in die perel bly, daar is een ding wat vir Robertson heeltemal anders te maak is wat baie mense dit sien of hoor van. Daar word gesê, dis warm. Maar die warmte, denk ek, kan ek moet eerlijkheid vir jou sê, is vir die langste tyd op die dag is 'n uur lang warm. Ja. Hier het ek nog nie meer as 37 gemeet, nog nooit van die 10, 11 jaar wat ek hier is. So dit is ook maar warm, dis nie cool nie. Maar dis nie 45 nie. Dis nie 45 nie, waar ek meen, jy sê het, ek in die perl geblei. 42 was makkelijk, maar daar raak ek eerst morgen ochtend 4 uur koeler. Ja. Wat hier gebeur is, ek sê altyd, dis ons aircon. Maar daar 2 uur, 3 uur kan jy in die somermaande gaan kyk jou horlosie stel. Dan begin die suidooste windjie te waai. Vanaand 7 uur kan jy my weer jou vuurtjie aansteek, dan trek jy rookie reg op. En dan is hy afgekoel na 22, 23 toe. Dit maak een groot verskil. So dit help natuurlijk, en ons het een bykie hoor, jou winter is net soveel bykie koeler teen die berg uit. Ja. So ja, dit is een groot voordeel. So ek sê die grond, ons het ongeloof die plaas self, hier is van die ander plaase wat deel, dit is een waterskema, maar die water is allemaal uit die berg uit. So dit is een baie goeie gehalte. Ek was baie jare terug hier gewees, soos jy nou ook terug genoem het, ek stap in, jy sê, maar jy was hier gewees jare terug, maar die, toe dit nog wacky wine was, ek loop die kelder, nou onthou ek, maar dit was nou al soeke, wat, 6-7 jaar terug, maar... Ek het in so 6-7 jaar wees, En ek het die wijn toegeproe, maar nou kan ek jy, ek het baie baron al my lewe gedrink. Uh-huh. Ek het baron goed ondersteun vir lank, jy weet. So, ek sal uitsien om te proe ook natuurlijk die wijne wat jy so maak het. Dis een jammerte dat ek het nog nie weer aan nagedrink het nie. Ek dink nie, ek het Kraanskop weer gedrink na. Ja, ek is, ons is so... ek sê altyd, ek mag jy op 'n supermarkt rak staan, nie. Okay. Klink snaaks. Maar die probleem is, ek het nie genoeg nie. O, goed, dit is die... Dit is redig klein volumes, en dit is een stadige groei. En dit is nou spottende gewees, ek het nie een vernoot nie, ek het een vernoot wat een klein vernootje is, as my eie broer. Maar ek sê altyd vir die mense, dit is net ek en Absa. Wat die ding raak. Okay, ons sal ons best probeer om die verhouding tussen jou en Absa te verbeter. Om dit verder uit te bly. Maar as ek sê, ons is redig klein, die plaase grootte is so 30 hektaar. Ja. Om bykie divers te wees, het is aangeplant citrus, daar is citrus gewees, nou bykie aangeplant, ons plant nou weer een bykie aan. So is het net om die risiko's een bykie te verspreid. Ja.
wat goed die pas in die omgeving in elk geval. So ja, die ek beoog om met so tussen 20 en 25 hektaar wingerdgrond te hou. Nou die hele Klaasvoogds omgeving is natuurlijk so, dat is anderste. So hier is nog ander wingerdjies ook wat een mens kan kyk, sou ook wil drywe inkoop. Maar op die huidige oomblik het ek twee wyne, waarvan die ene Chenin Blanc is, wat van een ou wingerd gemaakt is, wat nog nie 35 is, maar baie naby, hy is nou al 33 jaar oud. En die ander is een rosé wat ek van drywe, die ene helfte van die rosé, kom van drywe van een ander plaas. Die ander is allemaal enkel wingerde met landgoedstatus. So is daar 1792 mythe, denk julle? Kijk, daar was wingerde geplant geweest daai tyd, en is natuurlijk alles bosstokkies geweest, so terloops, ek het nou verlede jaar my Chenin Blanc bosstok wingerdjie geplant, so net hier achter die huis waar ek bly. Daar was wingerde geweest, ek was bevoorreg geweest om oom nog, ek het hom geken as 'n kind, maar toe natuurlijk lang nie gesien nie, en toe ek die plekkie bekom, toe het my ma my naartoe gebring, want dit was sy stukkie grond, dit is die stukkie grond wat sy nou opsit, dit is baie klein perseeltjies. Ja. En toe die oom vir my vertel dat hy was wingerde geweest en het was alles teen die voor jou kar, waar jou kar staan een akkerboom. Goed. Wat vir my nog heel tyd gepas, het, waar kom dit vandaan? En hier so in agterkelle staan ook ene. Toe die oom gesê, die akkerboom het allemaal op die voorkie se walletjie gestaan, waar die water uit die berg het afgeloop het, onder toe. So dit is alles wat besproei was op die stadium, was maar net die bietjie stukkies grond van die voorkie na die onderkant waar die riviertjie deur gaan. Dit was so mooi, toe jy nou sê, jy het vir jou bietjie bosstok geplant, toe glimlag jy vreselik, asof jy een kind is wat massieve kersjes geskenk gekry het, maak jou duidelik nog steeds opgewonde. Ja, die rede daarvoor is ook een prentjie wat ek in my kop het. Ek kan onthou, ons familieplaas noem ek het nou maar, die melkery was een gedeelde plaas geweest, waar my pa, my opa groot geworden, en ek ook gebore was, maar net tot 6-jarig ouderdom gebleid. Maar op die plaas was daar wingerde geweest wat afgegaan het rivier. Nou as 'n kind wil ons net altyd water te werk. En ek weet as ons nog gemik het om riviertjie te loop, of breed rivier te loop, dan was daar op die linkerkant bosstok wingerd geweest. In die gedeelte van dit, of 'n paar rytjies, was rooi handepoot geweest. En die ander was wit handepoot. Maar die stokke staan vir my vandag nog soos 'n prentjie. En ek meen, hier kry in die Swartland, het ek nou baie van hulle gesien. Prachtig. Jy is oorals wat jy, as jy nog gaan soek vir hulle, kry jy hulle nog. Ek denk, jy moet maar net story verteller word. Ons moet jou net een kamer op jou rug en vertel van al die stories. Ja, nee, ek weet nie van die stories af in my. Maar jou jare moet, ek weet, jy het genoem, jy is nog steeds vriende met Gunter Brussel, dis baie mooi, hy was jou baas, soos jy dit gestel ja, het. Ja, mens, kyk na die, maar, jy ja, moet die legendes versorg. Die legendes, mooi. Maar vertel ons bykie van julle werksverhouding en ek wil bietjie fokus ook op jou verder studie en oorseese ervaringe wat jy dink dit enigszins bygedra het tot jou wynmaak in Suid-Afrika en die vaardighede wat jy aangeleer het en die hele totaal verskillende style wat jy ook natuurlik in van daai lande kry, maar julle samenwerking, toe jy nou begin het daar, so was jy bang vir hom gewees, het julle lekker saamgewerk. Ek gaan nie sê ek was nie bang nie, maar ek gaan ook nie sê ek was bang nie. Maar jy was baie versigtig vir hom gewees. Ek dink jy sou somme vir jou onderste bo gestamp het nie, maar hy het jou beloof ten minste. Yes. As jy nie iets doen. Ja nee, hy het nie 'n oomblik stil gesit nie. Hy kon vinnig sê hy meer. Ek het ongelukkig nie by hom geërf het. Dit het ek by my pa geërf, maar hy meertjie is ook nie goed genoeg nie. Nie genoeg van hy meer in geduld gekry nie. Maar hy ek kon nog baie vinnig weer regkom as ek so sê. Ja. Ek sal nooit vergeet nie, hy was eendag ou by my in die keller gewees en hy gaan ook daar oor iets gaan en nie, sy nie baie gelukkig en hy praat lekker en baie en toe hy klaar is, toe hy wegstap, toe fluit hy een prachtige deentjie, want hy kan muziek maak en hy is lief vir muziek, fluit hy een prachtige deentjie, die ou sê vir my, nou, ek sê nie, is my. Dit is mooi. Nee, nou, hy het nou klaar afgeblaas. Nou klaar. Dit wat hy wil gehad, jy moet doen, is gedoen. En as jy my vraag, wat het ek by hom geleer, en wat het ek by die Duitsers geleer, die studies, is daar nie drie woorde wat ek vir altyd sal onthou, en vir iemand sal teruggee, of verder gee. En is, in Duits is het wie, wan en waarom. Dus, hoe doen jy dit? Wanneer doen jy dit en hoekom doen jy dit? En as jy die drie antwoorde van die drie vrae het op enig iets wat jy moet doen, as jy nou koffie drink, as jy die drie geantwoord het,
Goed. Nou, hierdie, dat weet je alles wat je moet doen. Ja. Weet, hoe moet je die koffie maken? Hoe moet je dit op, wanneer drink je dit? Dat is een type goed. En wat je motivering. En ja, dat is voor mij. Ik zie het ook voor enige en ek het ook in die keller wat ik al bij je ingesit het, want ik heb gedink, dat is die rechte ding om te doen in elk geval. Als die mens nabij aan jou, naast aan jou en hy ken die omgeving. En dat is die eerste goed wat ik hom gesê het. Ek sê, James, vraag altijd van mij, hoekom doen ons het? Als je niet zelf kan sê nie, wanneer doen ons het? En hoe doen ons het? Die hoekom is natuurlijk een goede vraag. Ja. Maar daar moet een goede reden wees daarvoor. Dat is bijvoorbeeld een ding wat waar my by vast sit, dit is in my studies, is dat in jou, een van jou vakken is pedagogie, wat jy moet deurkom. As jy dit nie deurkom, kan jy huis toe gaan, dat jy nie een kursus wil doen nie, ja. Of jou technische graad voltooi nie. En as jy die graad het jy eindelijk maak jy een ooreenkomst met die staat, want die staat dra by, of het op die stadium, ek praat van 40 jaar plus terug, die staat bijgedra vir alle studenten. Maar die voorwaarde is, jy moet die eed aflê, dat jy jou kennis sal terugsit in die nageslag. En hulle was so gewees, sodra hulle, denk ek, 3 jaar ondervinding gehad het van wijnmaak, nadat hy nou gestudeer het, dan moes hy een student so die mooie Afrikaans weet, wat is een appie in Afrikaans? Oei, jene. Nou, ek self en elke wat moet opgeleid word. Ja, ja. Iemand wat een opleiding is. Ja. Moet jy inneem, jy moet hom ook betaal, natuurlijk een minimale hoeveelheid, nou nie baie nie. Moet jy hom betaal, maar jy moet hom vir 1 jaar lang in jou keller of in jou wingerde met jou in diens neem. Ja. So dat hierdie ou kan leer by jou wat jy geleer het. Wonderlik. So as jy goed geleer het, dan kry die ook jou goeie opleiding. Maar dit is wel interessant dat die 3 aspekte, natuurlijk is die technisch en jy sê die afdeling wat jy moet deurkom en soan, maar dit is my geweldig filosofies, die 3 vrae. Goed, dit is natuurlijk gebaseerd op technische kennis. Dis ook die technische kennis. Al die type van ding, maar ek voel my geweldig filosofies. Ja, dit is natuurlijk, maar as een mens toch gaan kyk, hoe lang het hulle gewerk aan? Ja. Om by die punt uit te kom, hoe moet ek die volgende generatie of die volgende geslag van wijnmakers verder kry. Ja. Ek meen, daar is baie maniere, maar ek denk nog steeds, as jy die 3 vraagjes bly vra, dan gaan jy by die volgende technologie ook uitkom. Ja, ja. En dit is wat, denk ek, vir ons allemaal naar voren te gaan. Die perfecte wisselwerking tussen. Absoluut. Ja. As jy gaan kyk wat in wingerd, ek praat nie nou net van wijnmaak, dit is in die wingerd ook, ek meen, jou kursus was nie net wijnbouw nie, wijnbouw nie, dit was ook wingerdbouw geweest. Ja. So dit wat jy buiten die wingerd doen, nou, ek meen, al het redig waar, ek sal nooit vergeet die Marlies, ek het geland die 15e mei 1980, die mooiste sonskyn dag. Ek weet, ek het in Frankfurt gaan sit, maar ek kon nie uitklim nie, want ek het reg in Stuttgart toe gevlieg. Vra my nie hoekom nie, maar ek is daarna toe gelat vlieg. En ek het daar uitgeklim, en het my kom haal, en dit was die mooiste blauwe sonskyn dag, met strepe in die lig, soos die vliegtuie gevlieg het. En vir 2 weke lang, was het elke dag so gewees. En ek gedink, ek is op die rechte plek. Ja. Ek sal hier kan bly ook, as ek aan hom moet. En toe sê Dr. Gietz, die directeur van die instituut, sê vir my, maar ek het nou lang genoeg in die keller gewerk, want die oukie, onder wie ek gewerk het, hy kon een bietjie Engels. As ek nou vasthak, kon ek, my Engels was ook nie baie nie, maar dan kan ons dan ten minste nie iets uitgeruil. So nie baie Engels nie, en ook nie 100% Duits. Nog niks Duits nie, dit is nog nie goedenavond en goedemorgen. Maar in elk geval, hy sê vir my, maar ek het nou lang genoeg in die keller gewerk, om nou wanger toe gaan. Die maandagochtend 7 uur het ons ingeval. En as ek begin werk, nou ja, dit ook so op, maar kyk wat die ander doen, en wat gesê word jy moet doen. 11 uur die ochend toevallig by reen. En vir 7 weke lang, het het elke dag een bietjie gereen. Met hy daar meer as ander, maar vir 7 weke lang, sonder ophou. Vaderland. Toe ek besef, dit is waar hulle uitdaging lê. Ja. Dit is buiten die wingerd. Die keller is hulle technologie in elk geval super, maar hulle is nog steeds, met wingerdboukunde is hulle ook tops. Ek meen, daar is niks wat julle kan leer nie. Hulle is by met alles. Ja. Wat is streek was dit gewees? Dit is in Baden-Württemberg. Nou, dit is die Schwabenland, as jy nou met die mense waar daar bly praat, is nou maar die gedeelte. Dit is so
waar was Weinsberg, die oude dorpje, hy is so 40 kilometer noord van Stuttgart. Ja. Stuttgart is die hoofdstad van die Baden-Württemberg gebied. So die wat, nou, jy het nou hierdie wonderlijke ervaring gaan opdoen. Ek weet, jy het vir ons gesê wat jy glo jy geleer het met die studie en van oorsee. Nou is jy weer terug, vir hoe lang, jy was vir die hele ruk, hoe lang was jy assistent wijnmaker? Kijk, ek was nou, ek kan het nie maar noem, een leerling gewees, ja, die eerste vier jaar, toe ek terugkom, toe het Gunther my die geleendheid gegee om te sien na al die Nederburg veilingwijne. Dit was deel van my portofolio gewees, alhoewel ek ander werk ook gedoen, maar dit was my hooffokus gewees. Ja. En toe in 1987... Dis al die grandwijne. Ja, die ou grandwijne. Net vir die wat nie verstaan, wat veiling die grandwijne. Ja, ek is miskien nie duidelik genoeg nie. Ja. Die ander was ook grand, maar was jy breek nie hard genoeg nie, nie, wat. Dis eintlik die probleem. Maar ja, geval. Nee, en toe in 1987 het daar een pos oopgegaan by Zonnebloem, die hoofkantoor op Stellenbosch, die ou SFW, Stellenbosch Boerewijnmaker. En toevallig net voordat dat iemand my genader vir een wijnmakerspost by een van die kellers ook daar tussen die perl en Stellenbosch. Mag jy nie sê nie? Ach, ek kan maar sê. Vir wie jy nie gesê? Nee, hierdie was verskrikkelijk ordentlik. Ek wil maar sê, ek sê om tot vandag toe, dankie, ek sal hom ook nooit vergeet. Is Paul Benari van Liefland geweest. O, goed. O, dan maak ook baie lekker wijn en nou eerdees daar. Paul vraag my, wil ek kom wijn maak? Hy is bezig om een vatkeller te bouw en alles. Hy sê, ek moet kom kyk ook. En ons praat en ek sê vir my, ek ga nou moeilik aan weg, want ek het nou alles gekry by die maatskapie, of by Gunther en die maatskapie. Dit gaan nie makkelijk wees nie, maar dit is een lekker uitdaging. En jy glo my nie, een dag voor ek nou moet gaan sê, ek is nou klaar met Nederburg, toe kontak hulle my en sê, maar luister, hier is een pos, en hulle wil ek moet skuiwe stel om ons toe. Sê natuurlijk, jy krij dit en jy krij dit. En ek bel vir Paul, jy lees, ek sê, Paul, het nou ding gebeur, en dis nie ek nie, want ek het nie gaan probeer terugkry, of weet vir hom afspeel nie. Toe sê my reg, het is in nie wat, vergeet Liefland, is reg, ek sal iemand kry, gaan daar naartoe, dit is die plek waar jy moet wees. En ek is Zonnebloem toe, daar had ek nog gedoen, Zonnebloem, like Gratitude, en behalwe ek het hier die rooiwijn gedoen, die Jan de Waal gedoen, en Krasa had ek nou omgesien, al die Grand Massous, die vonkelwijne van Aitit, so was een groterige bezigheid gewees, en toe in 1989, toe Gunther nou besluit, hy het nou genoeg by Nederburg gedoen, en toe het Duimpie Bailey, wat nou dag oorlede is, my ingeroep. Ingeroep nogal. Ingeroep. En miskien wil ek jou die vertel van hom. Asseblief, vertel van hom. Toe ek in die 87 daar kom, nou is jy so'n bykie onzeker, want jy kom in die perl is baie kleiner in Stellenbosch. Nie van mense nie, maar van Stellenbosch farmers. Ja. Toe sê sy, of sy sekretaresse kom, roep my, sê sy, maar Duimpie wil my sien. Dan denk ek ook, sy sê Duimpie, maar sê maar nou, want vir Gunther het ek meneer gesê, en daar was nog een Duitse meneer Jost, die het altyd meneer gesê. In elk geval, nou gaan ek by Duimpie in die kantoor in, en nou meneer ek vir hom. Hy sê vir my, luister, ek denk ek het vir jou school gegeen, maar ek was nog nooit een onderwijzer. Ach, fantastisch, en dit klink ook nes hy. Dit is typisch hy gewees, en verder sê hy vir my net, hy sê al wat hy wil sê, welkom, en dankie dat ek bereid is om het te doen, en the sky is the limit, het hy my gesê. So jy doen jou job, ons sê, ek sê ondersteunend, hy gesê. In elk geval 2 jaar later, toe roep hy my weer in. Toe sê hy vir my, maar hy dink ek is reg om terug te gaan Nederburg toe. Wonderlik. Maar toe was het nou bekend dat Gunther is in die proces van dat hy nou wel klaarmaak daar. Toe sê ek vir my, ek is reg al voor, want het was my regte uitdaging gewees. En ja, dit was nie altyd makkelijk gewees, want die groot spore wat jy moet ingetrap het, skoene volgestaan het, dit was seker die grootste uitdaging gewees. Nie om te kon beter vaar op die staan, het was basis net om te kan bijhou wat het was. Op te tel waar aan die persoon oorgeen. En om het verder te vat, want ek kan jou sê, van 1989, toe ek by Gunther oorgeneem het, was Nederburg so 4,5 miljoen liter wijn in die bottel gewees. Wat baie wijn was. En in 2000, toe ek al weg is, is het 9 miljoen.
So, en dit was in hierdie nieuwe tyd van Suid-Afrika gewees, dis die wêreld oopgegaan, dit is ook omdat ek omtrent in elke vliegtuig gesit het, oos, wes, noord, suid, wat jy gevlieg het om gaan te gaan help, wijn verkoop. Ja. Ek sal nie sê, ek is een goeie wijnverkoper, maar probeer ten minste help een bietjie bemarket en vertel het wie ons is en wat ons is. En so, ja, dit was, dit, ek dink, dit was eintlik die moeilikste ding vir my gewees, om by die kwaliteit by te hou in een verskriklike vinnige groeiende mark ja. op die stadium. En die, soos jy sê, die kwaliteit by te hou en baie van die wijne, jy weet, daar is een verwachting dat jy elke jaar dieselfde type van kwaliteit ontvang. En jy moet iets nuuts bring ook. Ek meen, daar is my gevra om met iets te kom wat van Nederburg miskien een meer algemene wijn ook kan wees. Ja. Waar as iemand so wil sê, hy wil in Nederburg drink, maar die ou drink nie eindelijk een soeterig, ag, droe, of heeltemaal droe wijn nie. Ja. Maar hy is eindelijk meer soet. En toe het ek gekom met Lyriek op die stadium, nou ja, Lyriek het, ek meen, dit was seker my grootste fout wat ek gemaakt, want hy was net te lekker gewees in die begin. Ja. Hy het gegroei van 45.000 liter in 1991 of 92 is begin, daar weg is dit amper 1 miljoen liter gewees. Te lekker, so. Mense te veel daarvan gekoop en nie van die wijn wat jy eindelijk wou verkoop nie, of? Ja, dit is maar, dit is weer eens, dit is trends, jy weet, dit is hoe dinge verander. As jy vat Perel Riesling, as die mens nou die rechte naam sê, is het Kroes en Blank, maar dit is nou die Kaapse Riesling. Ja. Allemaal het dit gedrink. Ja. Enige een, die Johannesburg het dan leeg gedrink. En vandag krijg jy het eers mee nie. Ja. Dus is skamele 30 jaar later. Ja. Net weggeraak, Sauvignon Blank het dit oorgevat. So interessant. Het lyk vir my op die stadium of Chenin Blank weer vir Sauvignon Blank een bykie van een gas kan gee, ja. Wat ook goed is, is reg. Ek meen, want Chenin Blank is so goed aangepaste cultivar. Ek meen, is al vir so lang soos die Franse hier genoot, ja. is hy in die land. En hy doen goed, en ons kan verskillende stijle maak. Ja. Jy hoef jy vervelig te raak. Dit is mooi, en moet ons nou nie vergeet van rosé nie. Rosé is ons nou deesdae ook rosé is die nou inding. Is die inding, ja, en is lekker. Nee, ek het, te lekker. My twee meisiekinders, die zet en die ander eniekie, hulle het my gesê, Pane, wanneer ga jy MCC maak? Ja, toe sê ek, nee, oké, okay, ek sal het maak, maar jylle moet die geld gee. Mooi. Toe sê hulle, hoekom, toe sê ek nie gaan werk, gaan uit, wat kost, gaan kyk net, wat is die verskil van een champagneborrel ja, of een MCC-borrel, self, ja. Met alles in die hele proces, en ek sê, ons gaan eerst oor 3 jaar, die rooie wijne gaan al verkoop, en dan gaan ons eerst die MCC verkoop. Toe die zet, wat nou die sommetjies kan maak, het gaan doen, toe sê sy, nee, kost laas maar een, wat van een rosé. Toe sê ek, nee, maar julle nog my sê hoe die rosé moet wees. Natuurlijk het moet droog wees, want ons nou allemaal droog groot geworden. Ja. En toe het ons nou die rosé gemaakt, lekker. En hulle het ook gepraat van een versnit, een rooie versnit, omdat pa het dit dan nog gedoen, hoekom dan nou nie meer he. Ja. En toe het ek nou self begin nieuwsgierig raak, wat kan ek doen? En so tussen al die vaatjes, dan proe jy maar die vaat, as ek die slag die vaat deurproe, dat ek so begin uitsoek en ook by een versnit uitgekom. En die noem ons nou die MCT, want dit is die Merlot Cabernet Sauvignon. Goed. Versnit. Prachtig. En die MCC, die het ons nou so een maand terug gebottleer, so hulle, o, is dit, hulle wens is om nou, is die MCC toe nou, ach fantastisch. Ja, maar hy sal nog een 2-3 jaar moet wacht, ja. So, en wat denk jy, gaan hy lekker wees? Ek geloof, die basiswijn was besonders mooi gewees, goed. En ja, ons het, ek denk ek het alles op die rechte manier gedoen tot nou toe, dit hang natuurlijk maar baie van. Ja. Van klein goeikies af, ja, die een borrel kan ons nog maar anders te wees, is die ander, wat natuurlijk interessant is daarvan. Want Duimpie het gepraat van sky's the limit, nee, want wat denk jy, sal jy sê, was daar, en die limiet is dalk verkeerd, of beperking is verkeerd, maar die hoogtepunte vir jou in jou loopbaan tot dusver, die dinge wat jou erg trots gemaakt het, jy weet, buiten die 9 miljoen liter wijn wat jy op jou eind vervaardig het om die markt te versadig oor see, of gelukkig te hou, maar wat is van die hoogtepunte vir jou? Weet, as ek nou die van dag 1 af moet vat, denk ek die dag toe hulle my gesê het, ek kan by Nederburg beginne werk, was nie vir my, daar was mys ander kerels ook, so dit was nie die ding, is, maar die dag toe Duimpie vir my sê, jy moet daar op Nederburg gaan oorvat. Jy is nou reg. Dit was my knie, een bietjie lam gewees, dit was mooi. Meer van skok, jy weet, nie skok nie, maar die, amper sê verbasing. Voorrecht. Jy wil het graag doen, jy staan in die lijn, jy sê dit net nie, want dit is hulle keuses gewees. Ja. Dit was my besonderse dag gewees, en dan moet ek my jou eerlijk wees die dag, toe die bank vir my gesê, maar jy kan maar teken. Ach mooi, vir kraanskop. Ja, dit was redig, soos ek sê, dit is een droom, die plekje wat ek onder stormsvlieg gehad het,
prachtige ou Kaapse Hollandse gebouwen gehad. Alles was recht. My tekening het ek ergens weggesit. So ek so my kelkie daar gebouw het. Ja. Maar dit het is opgekomen. Daar was die wingerde gewees. Hier was wingerde, alles. Het was vir my alles net, dit is iets wat die liewe vader op my pad gebring het en wat ek baie waardeer. Hoekom denk jy het duimpie hulle jou gekies? Ek weet het is moeilik om so oor jouself ja, te spot, maar dit is een goeie vraag. Ek weet jy? Nie, kijk, ek, seker maar die dat ek ook in die selle, nie, selle plek gestudeer het, so seer hy, want in Goenderse tyd was het heeltemal ander. Hy het nog bijekunde gedoen, en sikke goed, wonderlijke goed gedoen, varken geboer, alles, wat ons net wingerd en wijn gedoen het, het hulle met alles geboer, hulle het geleer om alles te doen. So dit het sikke gehaap tot die besluit, ek moes hulle sikke dan ook een bykie beindruk het, met die 2 jaar wat ek by Stellenbosch Farmers was, by die Sonnebloemkeller was, met wat ek daar kon recht gekry het, want daar is hulle kry redig, of het ongelooflike goeie drijwe ook gekry, die Stellenbosch omgeving uit. So ja, ek geloof dat hy het sikker dan so'n bietjie op my hand gekyk. Mooi, op my hand gekyk. Speel jy brug? Of is dit, nee, of na waarna verwijs jy? Ek en hy is of, saam golf gespeel. Oog goed op my hand gekyk, nogal wonder, wat so'n mooi sê ding. Speel jy nog bietjie golf, enigszins? Ja, nee, ek, dit is nog die, dit is nou erg waar, maar ek doe my heel best om 2 keer een week te speel. Ek kry dit altijd, in paar sit is nou nie moontlik, he. Maar hierdie tyd van die jaar is woensdag, saterdag, ja. Mara is my, lekker. Is my Mara. So vanmiddag, gaan jy vanmiddag golf speel? Nee, so, wat is vandag? Okay. Dinsdag. Is dinsdag, o, jene ja. Jy slaat ek 3 keer die week gespeel. Nee, my kop. Maar die wat, ek vraag so altyd vir die ouwens net oor die toekomst van die wijnbedrijf in Suid-Afrika, en ek kry verskillende type van antwoorde oor, ja, ons kort bietjie meer cohesie, en die ouwens sê, nee, maar die ouwens werk goed saam, Norma Radcliffe, Beyers Streeter, beide het gesê, toe Beyers Stoel wil begin, en toe Norma wou leer eindelijk wijn maak by Warwick, wat sy het geen kennis noodwendig gehad, buiten die boeken wat sy van Amerika af ingevoer het om te leer en so. Sy het gesê, dis die, jy weet, sy het pottebak gegeen, sy sê die vrouwens was wijnmaker vrouwens gewees, of het groot graag by paas, en hulle het gehelp leer, en die wijnbedrijf het allemaal gehelp vir mekaar. So daar is die cohesie, en dan sal weer mense wat sê, nie akkoord beter samenwerking, vooral tussen die streke. So, wat is jou siening van die samenwerking en die feit dat die bedrijf bietjie meer moet saamstaan? Ja, wie jy, ek dink as jy ou klag het oor saamstaan, dan begin die klagte by jouself. Dis iets wat jy self moet aan die gang sit as jy wil samenwerking hê, moet dit by jou beginne, glo ek. Nou ek maak miskien vir myself skuldig aan, en my rede gee ek sommer, maar ek moes als ek al beginne dink het aan op te hou, maar het is nog my nog te lekker en ek geniet het te veel. Maar as jy nie die ander kan bydra nie, dan moet jy maar stil bly. Want dit is genoeg samenwerking. Ook kan wel gaan sê, en dit voel my trek is net so, maar daar is nie so'n ding dat het, daar nie samenwerking is. As jy bereid is, ek gaan nou 2 voorbeelde vir jou vat. As ek onthou, Dani de Wet, ek het baie op die pad gewees, waar ek gehelp het, tussen Robertson en Woester. En as ek vir Dani de Wet sien rijd, dan was hy met sy das en sy baiekie en sy kar, op pad Parel toe. Dat hy die bedrijf gaan goed doen. Ja. Vandag is hy ou, in Robertson, Windproos voorzitter is Anton Smats. So, daar is nie so'n ding van, daar is die samenwerking. Ek dink is 'n kwestie van, wil jy saamwerk? En as jy nie wil saamwerk, ek dink niemand gaan jou forceer om het te doen nie. Of jy nou wil geforceer wees, is natuurlijk een ander vraag. Dan kan jy maar sê, dan kan ons jou forceer om het te doen. So ja, dit is so. En ek dink as genoeg jong mense is, dynamische jong wijnmakers, en kom ons nou, maar meer is net wijnmakers, hulle is bestuurders van kellers, en hulle is toekomstige bestuurders. Ja, en die blootstelling wat die jong mense het, ek sê nie, ek het een van die gelukkiges, ek het baie meer blootstelling gehad, is baie anders op die stadium, om rede die handelsmerk daar was. As jy vir een nie handelsmerk bezigheid werk, dan is dit maar moeilik. Ja. Dan sit jy binnen jou eie hokkie en probeer alles so goed as moontlik doen. So ja nie, ek dink ons bedrijf is gezond. Ek het een ding, wat my bietjie pla, wat ek dink ons meer kan aandoen, en dit is prys van wijn. Daar word gedurig gekla, ja, dit is die en dit is die. As ek nou vat my Europese blootstelling, of wat ek nou, ek het nog steeds baie goeie vriende in Duitsland, ek met klasmaats en allemaal, en as ek nou kyk, as hulle goeie oes het, beteken in een groter oes het, dan sak hulle prys. Ons ken nie dit nie. Ja,
Ons het die eerste keer nou met COVID gehad, wat ons prijse gesak het, want die hele wereld is door mekaar geskit geweest. So ek glo ons het geleer daar iets uit, dat prijs kan sak, ja. Hy gaan nie net altijd op nie. En dan voel ek, dit is van de bedrijfse kant af, daar is mis nou categorieë. I mean, jy krijg jou basiswyne vir brandewyn, jy krijg jou basiswyne vir dit, vir dat. Daar is verskillende klasse van wyn, met kwaliteite, met prijse. En ek glo, as een mens een bietjie meer kan seker maak, dat jy in die kategorieë die goed is doen, dat een mens nie die prijse verwar, of moet alles onder een kam moet skeer. Ja. As ek net gaan kyk na, ons is, as ek reg het, ons is die 15e grootste aangeplante wynbouland, as ek reg het. Ek is nie doodseker nie. Wat ek wel seker is, ons is kleiner, die hele Suid-Afrika is kleiner as wat die hele Bordeaux is. Ja, ja, ja. Nou, as ek daarna gaan kyk, en jy gaan kyk op die lysie van produksie, dan is die lees nummer 8. Nou, as ek een wynhandelaar is, dan gaan ek vir so land soek vir prys. Want wat sê dit vir my? Hierdie ouens het hoë produksies. Ja. En as ons breek met goeie kwaliteit, en ons kan goeie kwaliteit gee, dan is het reg so. Ja. Maar dan moet ons nie klaar oor die prysie. So daar is so een bykie van, vir my is daar ding tussen produksie van goeie wijn, wat vir allemaal goed is, en wat kan ook goed verouder, goed kan hou. Dan is het vir my belangrik dat een mens daar, nie een scheiding maak, maar dat een mens sê, weet, jy boer vir dit, of jy maak vir dit. Dat hou een bykie van een, ek wil amper sê, die prys een bykie meer stabiel maak, ja, ja. Kan stabiliseer openlik. Ek het genoem vroeger, ek was by Norma Radcliffe se huis, en ek loop in die garage, die motorhuis, en ek sien daar is boksies Warwick, en so, en binnen in die kombuis staan een bolletjie Warwick, en nou sit ek en wonder, drink jy ooit nog Nederburg? Wanneer laatst het jy wat, een glas Nederburg gedrink? Ek is, hier is nou een bui, maar dit is goed. Dat is oké, okay, ons sit. Nee, dit is een goeie ding. Ja. Weet jy, ek doen het graag, en ek kry nog so af en toe ook een bordelkie. Van mense wat nie, miskien nie eers weet die, ja. Jy allergies vir hom. Nie wat, nie, nog nooit voorheen nie, maar mys kan ek is allergies vir hom, maar ek is erg allergies ook vir hom, maar hy gaan nie okay. Voorheen herrie. Ok, nie, ons nie dood, ons as, het maar stil. As hy met die deur uit is, gaan ek die deur skuif om my, wil hy. Nou die by my van my story die mense nog wat jy so nou en dan vir jou Nederburg borrelkie, ek borrelkie Nederburg. Nee, nou eendag, ja. Hier so kom stukke mense wat stap, Excels in die keller onder hulle, dit is wonderlike ding, hulle gasthuis, maak hulle vol met mense, en dan stap hulle dier die vallei. Ja, ja, ja. En een van die routes is, hulle kom hier voorbij, en dan proos wijn, en dan geniet ons dit nou saam. En, hier kom een klompie vrouwens, ek dink hulle was amper 20, 19 of 20 van hulle gewees, kom hier aan, maar as een paar van hulle sit in die busie, wat hier gestap het, nou sien ek, as hy twee koppies, kan ek die gezichtje sien. Ek dink my, ek gaan alles lang afnooi. Hulle is seker nou maar seer voete gestap, of moeg, of nie lis vir die besigheid. He. En toe ek op die busiese trap die trap, toe kom maar seker nog 7 van die gezichtjes op. Toe sien net die helfte wat gestap het, en die ander helfte, maar hulle het my verduidelik, hulle het na die vorige aand, het hulle vir een van die stappers, sy verjaarsdag gewag. Ja. Want sy die nacht 12 uur, dit sê ons nou verjaar. Ja. Toe sê ek, maar dan moet ek nou vir julle die story vertel van Duimpie het my een dag saamgeneem vir een middag eet oude Libertas toe. Nou, as jy oude Libertas gaan eet, was jy 12 uur daar en dan gaan jy terug na 5 uur, dat die mense net kan huis toe gaan, wat nou die gewone kantoorwerkers is. En toe ons net na 5 uur daar kom, sê Duimpie, okay, dat is dan nou een looptopje drink vir die rondavel. Weet jy of jy ooit met die rondavel? Ek wil al vir jou vraag oor die, omdat dit moest nou so nabij daar was, oor die rondavel stories. Die rondavel, maar in ieder geval langs die. En ek en Duimpie in die deur staan, toe staan Koos Meijer, wat ook nie meer met ons is, staan hy in die deur, en hy het altijd een glaasje gehad met een kirkprop in. En as jy vir hom gevra het, waarvan is die kirkprop? Hy sê, nee, sodra die kirkie mee drijf, dan weet die mense, sy glas is leeg. Maar in ieder geval, en hy staan en kyk ons twee, so hy sê, waar kom jylle nou hier so vandaan? Ek het my dronk gewag vir jylle. Ach, ek vraag vir die spanning, maar jylle nou so gewag vir die verjaarsdag. Maar wat ek jou wou sê, en die meisiekind is in 83 gebore, kan het weer in 81 gebore wees, sy het nou 40 geworden.
Toen gaan zoek ik voor haar een bordel wijn. Dat is altijd is mooi. Prachtig. Toen kreeg ik nog over die 81 Cabernet. Hoe mooi is dit van, nou van jou? Wat doet ik dat nog voor haar gegeven? Want ik heb gedacht, dat kan zij voor altijd onthouden. Sjoe, dit is een baie mooi sentiment. Ja. Ik weet niet of ik van jou hier mee heet, ik moet nog gaan kijken. Ik wil nie, ek sal wil jou so nooit, nooit nie sê nie, maar asjeblief moet nie dit, nee, as drink, ek mag om, drink om liever. Nee, ek is 43, 78 baba. 78? Ek het nog, ja, een familielid het vir ons, aangetrouwde familie het vir ons allemaal het kelder skoon gemaakt, toe geef ons allemaal elke keer een bordel KWV uit ons geboortejaar. Jou jaar het? My broers is 69, ek is 78. Later aan, ek dink ek het in 'n dros gesit en saam met 'n vriendin daai bottel wyn gedrink op jou. En dit was, want dit, ek het hom toen al vir 5 jaar en die etiket, die skoonmaker die etiket al begin afvry, het staan soms maar my kamer, jy weet, ons nou nie kelder so goed. Want die meisje kan sê, toe, of vrou sê vir my nee, maar sy gaan dit nooit kan drink. Ek sê nie, maar dan gaan ek het terugvat. Ja, ja. Die idee is, gaan staan reg op het, want dit is so oud soos jy, gaan staan reg op en geniet het. En dit het so goed verouder. Ja. Ek kan maar net, die wyne van die tyd, die prachtige rooie wyne in Suid-Afrika van die tyd, rarig, het is indrukwekkend hoe hulle ja, ek het my sekund is, die ding is, die Z is 85 en alleen 87, het ek van elke in een kussie Nederburg veilingskabene het ek daar het gekry, en ek het vir hulle weggesit en gehou tot hulle trouw. Nou, die Z's trouw was in die tuin geweest. En ek het al 11 bordels, want hulle het nog elke in een gehou. Ja. 11 bordels oopgemaak, op elke tafel ingesit, die huidrong gedoen op. En ek weet, by haar was een bordel wat ek nog so gesê het, so liggies gekirk is, dat niemand anders behalwe ek so achterkom. Dankie om maar drink, rarig. En die ander ene, sy het een mondiekie getrou, die 11 wat ek haar oopgemaak, was allemaal perfect geweest. Ach, fantastisch. Allemaal perfect. Dit is ongelooflik. Ja, so hulle het nou, hulle het op hulle trouwdag kon hulle dit geniet, dit so. Meneer Walt, moet nie ophou nie, natuurlijk wil jy nou vir nuwe generaties en so ook een gaping gee, maar hou aan. Want ek kan duidelik sien, het geef jou soveel vreugde, wyn. En wyn maak, sekerlik. Dit is, ek weet nie wat ek gaan doen, is dat my sê, ek moet ophou nie. Nee. Dan gaat ek om maar weier. Ja nie, weier, dit is, jou droom wat uiteindelik waar geword, jy het nog een paar dekades om het te moet geniet, denk ek. Dit is soos die plaaswerker, wat by die ou op die plaas gewerk het, en toe dat die eienaar so kwaad gemaakt, dat hy vir hom gesê, maar hy dink, hy moet maar nou gaan. Toe sê hy, nee, dit is nie so mak, ek dink, jy moet gaan. Ja, nee, is reg, is reg. Ek hoort ook hier. Is my wereld. Maar baie dankie dat jy jou prachtige stories met ons gedeel het. Jy kan rarig, maar ons kan nog een uur gesels. Want daar is so baie dikke om te deel. Maar groot voorreg dat jy met my gesels het. In samenwerking met Wineland Media, deel van die Winpro familie, wat hierdie jaar ook hulle 90ste verjaarsdag vier.